Liewe Affies, ek wens vir julle 'n baie mooi toekoms toe. En ek kan vir jou in 3 woorde alles waaroor die lewe gaan opsom. En dit is, dit gaan aan. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, ek wil heel eerste vir jou dankie sê vir jou aandeel in 5 jaar tot dit wat ons skool vandag verpersonifiseer. Ek wil vir jou sê dat jy vanaand moet geniet. Dat jy hierdie oomblik moet koester. Wees jy net altyd 'n blom, wat van nature, soos daardie geurige rose is wat nog in die tuine groei. Nie daai wat ons in die winkel koop nie, hulle is almal kunsmatig behandel. En daarom ruik hulle nie meer soos ou rose nie. Ek kom vra vir jou, wees jy eerlik en opreg. Die roos, die affieroos. En ek bid vir jou toe. Mag die reendruppels sagkens op jou val. Mag die ligte wind jou siel verkoek. Mag die son skyn jou hart ophelder. Mag die dag se laste lig wees. Mag God jou omvou in die mantel van sy liefde. Geniet jou aand in hierdie blomtuin en moet nooit jou wortels vergeet. Gee meer, maar moenie gebruik word nie. Wees lief, maar moenie toelaat dat jou hart mishandel word nie. Vertrou, maar moenie naïef wees nie. Luister, maar moet nie jou eie stem verloor. Life is not a written book you can pick up and read. It is a journal waiting for you to fill its pages. As die lewe jou 100 redes gee om te huil, wys jy net vir die lewe dat jy 101 redes het om te glimlag. One's destination is never a place, but a new way of seeing things. By Ducky.
thinking about you and I said I've been there too a few times. Cause you got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down, we come back every time. We never go out of style, we never go out. Goeienaand, geagte dokter van der Merwe, personeellede, dames en heren. Want vanavond in hierdie saal is die allermooiste jong dames en ek moet sê aanvallige jong manne teenwoordig. Liewe Matric van 2015, dat juffrou heel eerste wil ek graag vir elkeen van julle sê dat julle besonder mooi lyk vanaand, dat ek baie trots is op julle en dat julle nogal goeie smaak het as ek so na hierdie jong manne kyk. Welkom aan julle as ons eregaste. Vandaag, 1715 dae verder, staan ek hier en ek kan met trots sê, ons allemaal ken mekaar. Hulle sê sissies beteken om 'n vriendin te hê vir die res van jou lewe en wie daar was in die begin. Ons kan daar die herinneringe wat ons die 5 jaar gebou het op 'n stil, unieke, stoute oog en manier deel. You choose to stay. Herinneringe wat net ons weer sal kan herleef. 'N ou oom het vir my gesê dat so paar weke gelede dat 'n dame, 'n dogter by hulle matriek afskeid as 'n jong vrou, 'n dame geklassifiseer kan word vir die res van haar lewe. So dames, vanaand is ons aand. Ek hoop julle loop met trots.
Ek wil net dankie sê vir elke liewe spesiale oomblik. Ek het 'n spesiale plekkie vir elkeen van julle in my hart. Mag ons nog baie dae van herinneringe saam herleef en bou. Maar vanaand lekker saam dans en ons hoërskooljare vier. I swear I lived. Hope that you spend your Iver McLean, namens ons matriek groep van 2015, wil ons net vir juffrou 'n baie spesiale dankie sê. Juffrou, ons het juffrou 1355 dae ontvang as ons graad voor. Juffrou was 'n rolmodel vir ons elkeen en sulke voorbeeld. Namens die graad wil ons vir juffrou soveel liefde skenk. En net elke dag wat juffrou vir ons gedoen het, juffrou het met soveel leiding vir ons die voorbeeld gewys. En ek dink ons kan net vir haar hand opstaan en 'n hartlike handeklap gee. Mag die pad julle tegemoet kom en die wind jou dra. Mag die son aan jou gesig raak en die reën sag op julle landerye val. En tot ons weer ontmoet, mag God julle hou en julle vertel. Ek wil net graag 'n heildronk instel op ons jaar van 2015 en was dit nie net 'n wonderlike jaar nie. Cheers julle. I swear I live. Every broken bone. I swear I.